My ou vriend, die koninkryk van God verg dat ons die koning sal volg. Die koninkryk van God verg dat ons die konstitusie wat die Bybel is, sal lees en sal toepas in ons lewe. Die koninkryk van God verg dat ons die Heilige Gees wat binne in ons woon, die geleentheid sal gee om deur ons te werk, om die koninkryk, die wil van die koning in elke Christen se lewe en deur sy lewe bekend te maak. As die wil van die koning nie deur jou werk nie, is jy met 'n sosiale klap besig. Dan is jy nie met die wil van die koning besig nie. Dink vir 'n slag 'n bietjie daaroor. Dis tyd om die koninkryk, autoriteit, regeringskap, heerskappy van die koning in jou en deur jou te manifesteer.